Paul Kruger se streng gesig sal mense nie meer by die Heidelberg munisipaliteit begroet nie. Diewe het die beeld gesteel, moontlik vir skrootmateriaal. Driemanskap Monument is opgerig ter ere van die driemanskap wat destyds met die Eerste Vryheidsoorlog 1880 tot 1881 vanaf Heidelberg die oorlog gevoer het. Driemanskap bestaan uit Paul Kruger, MW Pretorius wat die president was en dan ook P. Joubert, aanvoerder van die boeremagte. Hulle moes uitwyk Heidelberg toe nadat Pretoria deur Shepstone in 1877 ingeneem is. Die monument is in 1954 onthul. Begin Julie verjaar het ons agtergekom, trouwens iemand het verbygestap toe die koerante geskakel, dat die bronsplate wat daar was drie van hulle om die naald wat tonele uit die boereoorlog weerspieël het, is toe gesteel. Die dorp en inwoners is baie ongelukkig geweest daaroor uit die aard van die saak en die stadsraad aan wie die eiendom behoort het onderneem om sekuriteit en veiligheid hier op te skerp. Voor verlede week, oor die naweek toe die kopbeeld van president Paul Kruger verdwyn het, gesteel is. Gedurende die week het die twee ander beelde verdwyn, kopbeelde, en inwoners is hewig ontsteld toe dit besef, maar gelukkig het die plaaslike owerheid die twee verwyder en hou dit nou in veilige bewaring. Baie waardevol, die beeldhouer en die potgieter, jy weet, dit is onvervangbaar. Dit is nie dinge wat jy 10 of 20 in 'n winkel kan gaan koop nie, die beelde nie. Ja, AG Visser die digter, ek weet nie julle gedigte nog ken nie, hy het ook hier gebly. Dis 'n ander ding, sy bosbeeld is in die twee strate af. Ons is so bang daarvoor dat daai nou gesteel gaan word. Dis 'n groter beeld, dis 'n borsbeeld. Jy weet, hier is daar net koppe.